My mapsticks. Kyk net al die mooi mense van Lorraine gemeente. Skam, wat sê jy? Is dit nie lekker om weer so bietjie by hulle te kan kuier nie? Ja, jene, ek hoop daar's van die maats wat tog vir my onthou. Ou vinnige Frikkie van die Kalahari, né? Ja. Maar Skap, Heinrich het gesê hy gaan nou-nou met die mense kom praat. So ek en jy moet voete maak dat hy ook vir hulle kan kom hallo sê. Maar kan ek maar net sê, mooi loop, Lorraine, en geluk met julle 50ste verjaardag. Goeiemôre al die Lorraine familiekerkmense. Dis vir my ook 'n voorreg om vanmôre saam met Frikkie te kan sê baie geluk met 50 jaar waarin julle as geloofsgemeenskap 'n verskil maak en regtig die roeping van die Here ontvang het om daar in Lorraine en in die woonbuurte 'n kerk van die Here Jesus te wees. Wat 'n wonderlike voorreg. En dankie dat ek vir 'n kort tydjie van 2 jaar kon deel wees van die gemeente se bediening. Toe die ouens my geskakel het en gevra het om so 'n kort video oorsig te gee, het ek gesê, maar wat moet 'n ou alles deel? En ja, ek was net 2 jaar daar van 1 April 2021 tot einde Maart 2023, 'n kort bedieningstyd, maar 'n ongelooflike voorreg om te kon deel wees van Lorraine en haar lidmate se lewens in hierdie tyd ook. Ons het natuurlik 'n kort tydjie daar gewees, omdat ons persoonlike omstandighede dit vir ons moeilik gemaak het. Julle sal weet, my vrou Jean-Marie het gesukkel met uitbranding en ons het besef ons moet skuif na 'n omgewing toe waar sy in 'n netwerk van haar familie en vriende dan ook kan herstel. En ek kan vandag met 'n groot stuk dankbaarheid sê dat dit met haar goed gaan. Sy werk nog steeds vir Volwes Mazars daar in Port Elizabeth, maar sy werk hier uit ons huis in Kleinmond, en dit gaan goed met haar. As jy ou terugkyk op die 2 jaar wat ek in die bediening was daar in Lorraine gemeente, dan is dit 'n klomp goed wat eintlik so half in ou se gedagtes opborrel en wat voorop staan. Ek onthou die Grendeltyd wat nog so gekom en gaan het, vir tye wat ons toegesluit was in ons huise, wat ons net aanlyn eredienste kon doen. Ek onthou van die tyd wat ek en Jean-Marie self albei met COVID gesit het en wat dit nie baie maklike tyd was om nog by 'n vriend van ons wat ons gebly het, 'n huis te deel en deur daardie moeilike tyd te gaan nie. Maar tog het Lorraine gemeente vir ons 'n tuiste geword waarin ek met baie goeie herinneringe altyd in my lewe sal terugdink. In die tyd wat 'n ou daar was, kort 2 jaar, net 2 jaar, kan ek 'n klomp goed uitsonder wat vir my goeie herinneringe is. Natuurlik 'n Sondagoggend erediens daar in die saal met die vierkant, met die kinders wat besig is en beweeg en saam sing, en die Here se naam groot maak. Dis altyd vir my kosbaar om daaraan terug te dink en, soos wat ons gesê het, baie keer georganiseerde chaos te beleef in 'n erediens. Dankie dat ek kon deel wees van daardie bediening. Natuurlik avontuurweek in die wintermaande, wat groot en klein saam was en waar ons met kinders die evangelie van Jesus Christus kon deel en hulle kon help om te ontdek waar pas hulle in ook in God se koninkryk. Baie dankie dat ek daardie herinneringe kon deel. Ons het letterlik kort voordat ons weg is daar, het ons 'n gemeentekamp gehad waar so 'n klompie van ons mos nou daar gaan sommer net ontspan het langs die rivier en waar ons iets van verhoudinge met mekaar kon bou. Ek dink terug aan ons Vrydag aande se bring en braai, wat ons gesê het, ons sorg dat daar kole is, en ek en oom Raymond het baie keer vuur gemaak en die koleslank gereed gekry, en dan het almal gekom met hulle kospandjies, hulle vleisie en dit wat hulle wil drink en saam gekuier en sommer net die gemeenskap van gelowiges kon beleef daar. Ek dink met goeie herinneringe terug, vriende, aan ons personeelvergaderings, waar ek en Gerard en Annelies en Erna en Corlie, toe sy nog daar was, waar ons daar in die vierkant gesit het en oom Raymond het altyd vroegoggend al die koffie gereed gehad, dat ons kan lekker koffie drink. En meeste van die tyd het Annelies ons bederf met eetgoed. Dis dalk hoekom ons lyk soos ons lyk, nê. Maar dit was lekker om daar 'n familie te wees waarin ons kon saamwerk. As ek so 'n bietjie wyer as die gemeente self dink, dan dink ek aan ons leraarskring wat op 'n Woensdagoggend by Dominee Armand, wat nou ook by julle gemeente betrokke is, wat altyd daar by hom by sy huis gaan koffie drink het en sommer bietjie kon praat oor die bediening, oor die lewe, en met mekaar kon deel. Vriende, dis 'n ongelooflike voorreg om deel te kon wees vir 2 jaar van Lorraine Familiekerk se lewe. En ja, as ek dan nou hier op julle 50ste bestaansjaar vir julle 'n boodskap wil gee, dan is dit doodeenvoudig. dat julle aan die woord van die Here sal bly vashou. Dat dit wat die Here vir ons in sy woord openbaar, altyd deel sal wees van julle lewe en dat julle sal leef vanuit die genade wat die Here Jesus vir ons moontlik kom maak het deur sy kruisdood en sy opstanding. En daarom wil ek amper saam met dit ook vorentoe kyk na die volgende 50 jaar of 100 jaar of 150 jaar. Hoe weet ons, nê, hoe lank die Here met 'n bepaalde gemeente ook 'n pad sal loop? En wil ek spesifiek vir julle die woorde van Paulus gee waar hy aan die gelowiges in Efese skryf. In hoofstuk 1 vers 9 sê Paulus: "Ook bid ek dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling." Hoor mooi, mag julle Lorraine Familiekerk se liefde vir mekaar toeneem. Mag julle liefde vir God toeneem. Mag dit op so 'n manier toeneem dat julle sal in 'n stuk begrip vir die lewe, vir mekaar se omstandighede, 'n fyn aanvoeling van wat is nou nodig om te doen, dat dit sal groei. Hoekom sê Paulus? Sodat, vers 10, julle die dinge sal kan onderskei waarop dit werklik aankom, die goed wat regtig saak maak. Want, sê Paulus dan verder, die belofte woord van die Here ook daarmee saam, dan sal julle op die dag wanneer die Here Jesus weer kom, kan julle sonder blaam onberispelik voor hom staan en sê, ons koning Jesus was deel van die kerk hier op aarde. Mag julle saam met julle leierskap, die predikante, die kerkraadslede, die klein groepleiers, die selgroepleiers, die kategete, die jeugleiers, mag julle as gemeente van krag tot krag gaan, omdat God se genade vir julle oopgebreek is. En mag ons, as ons dit eendag kan regkry, ook weer kom kuier en 'n stukkie van die gasvryheid van Lorraine beleef elke oomblik. Ek is so jammer dat ons nie met die feesnaweek hier kan wees nie. Ek en Jean-Marie self gaan vir ons oudste kind Alexander kuier. Hy is in Londen. So ons gaan die hele Junie maand weg wees met Sabbatsverlof. Maar mag julle fees vier. Mag julle God se goedheid en genade elke oomblik geniet en mag julle leef as kinders van die lewende God elke dag in julle lewe. Mooi loop, seën vir julle en mag dit met julle goed gaan.